As ons is hier van Love Potch af vandag, wonderlike geleentheid waar ons bietjie saam met die GPF, CPF Gemeenskapspolisieeringsforum gaan saamwerk. Hulle het 'n wonderlike inisiatief genaamd die Community in Blue, CIB. Ons van Love Potch se kant af is besig om die volhoubaarheid van hierdie projek aan te neem om te sê hoe ons van die gemeenskap se kant af kan sorg dat hierdie volunteers wat elke dag ontplooi word in die dorp en wat nie betaal word nie, verskillende tipes geskenke of noem dit nou maar donasies kan ontvang, enige iets van klere wat ons nou vandag het hierso, deur tot kos, tot veiligheidstraining, enige iets wat ons kan gebruik om hulle eintlik maar te upskill en beter te maak en dit hulle worth their time ook te maak, wil ons graag van die gemeenskaps vra om bietjie in te koop en op so 'n manier ook te sien dat ons dorp beveilig word. Ons weet dat die polisie ook onder hewige druk is en hulle kan nie oral uitkom nie. So ons sien uit om saam met die CPF, GPF dan nou hierso vandag 10 ouens, 20 ouens vir hulle eerste stel donasies te gee en dan doen ons eintlik maar 'n beroep op die res van die gemeenskap ook om dit te oorweeg om enige vlak van donasie by te dra. En as daar enige vrae of navrae is of as enigiemand ons persoonlik wil kontak, voel vry om uit te reik en dan kan ons die gesprek aan die gang sit om te kyk hoe ons ons hele dorp kan beveilig deur hierdie Community in Blue projek.